Goeiemôre, liewe broer en suster. Ek het vanoggend saam met my hierso vir Heinrich. Môre Heinrich. Môre. Hoe gaan dit? Goed en met jou? Dit gaan goed Heinrich. Ons gaan hierdie week mos nou so 'n bietjie saam dink oor hoe uniek die Here vir my en vir jou gemaak het. En omdat die Here vir my en vir jou elkeen op ons eie manier gemaak het, uniek gemaak het, ervaar ek en jy mos nou elkeen op ons eie manier die ervarings, die swaar kry, die lekker kry van die lewe. Nou ek het so 'n bietjie met Heinrich gesels, hy's 'n graad 4 seun, 'n jong man hier by Virapark Laerskool. En ek het vir hom gevra, Heinrich, wat het jou in hierdie tyd krag gegee dat jy elke dag kon aangaan? Om skool toe te gaan en my maats te kan sien, het my krag gegee om aan te gaan. Dankie Heinrich. Ons hoor almal Heinrich so mooi antwoord as hy eintlik vanoggend vir ons wil leer dat ek en jy so normaal moontlik moet aangaan met ons werk. As hy sê hy gaan skool toe en hy saam met sy maats en die skoolse dinge, dit het vir hom elke dag krag gegee om aan te gaan. Nou Heinrich en liewe broer en suster, die teksgedeelte wat ek vanoggend met jou wil deel kom uit Jeremia 29. En dis eintlik wat Heinrich vir ons gesê het as Jeremia vir die Israeliete skryf: bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet baie word daar in Babel, nie min nie. Bevorder die belange van die stad, want die stad se belange is ook julle belange. En ek dink dis wat Heinrich vanoggend vir my en vir jou leer, dat ek en jy nie in die hoekie moet gaan sit nie. Die Israeliete kon seker ook baie moedeloos geraak het, vasgevang in slegte omstandighede, so asof hulle dalk nou nie eers uit hulle huise uit wou kom nie. En daarom kom Jeremia en sê vir hulle, gaan aan met julle elke dag se werk. Moenie in die hoekie gaan sit en wag dat alles verby gaan nie. Dis die boodskap van Jeremia vir sy volk. Maar dis ook die boodskap wat ons by Heinrich hoor vanoggend en wat die Here vir elkeen van my en van jou gee. Dis hy gaan aan met jou dagtaak. Moenie in die hoekie gaan sit en wag dat dinge verby gaan nie. Want as jy besig bly, gee die Here vir jou krag elke dag. Krag daar by die skool om saam met jou maats te wees. Krag wanneer jy gaan werk, wanneer jy besig is met dit wat jy moet doen. En dan gee die Here vir ons die versekering, hy gee vir ons die krag. Kom ek en jy gebruik Jeremia se boodskap ook vir hierdie Dinsdagoggend en vir elke dag van ons lewe. As ons gaan bou, gaan werk, skool toe gaan, doen wat ek en jy kan en behoort te doen. En dis die kernboodskap vandag. Gaan aan met jou lewe ten spyte van al die uitdagings. Moenie in die hoekie gaan sit en wag dat dinge verbygaan nie. Maar gaan kyk, waar kan jy 'n verskil maak in die lewe? En mag jy in jou besig wees elke dag die krag van die Here ervaar. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend vroeg saam met Heinrich kan kuier. En as hy vir ons sê dat om elke dag skool toe te gaan en saam met sy maats te wees, vir hom krag gee. Dan weet ons Here, Jeremia roep ook vir ons op om te bou, te werk, besig te wees. Here, ons kan in hierdie tyd so maklik onsself toesluit en in 'n hoekie gaan sit en moedeloos raak. Maar dan kom Jeremia ons oproep om te sê, gaan aan. Gaan soek na die belange van die wêreld waarin God jou geplaas het. En daarom bid ons Here dat as ons vandag uitgaan, dalk vir die kinders wat nou met vakansie is, vir ons wat dalk werk, dat ons elke dag u krag, u leiding, u teenwoordigheid sal ervaar. Seën ons dan in hierdie dag met die krag wat u vir ons gee. Amen.